Okay. Maar ek klink goed, bro. Hallo, daar sê julle ek is hierso op 'n Woensdag aand, load shedding nou net gehad. Ek s'n vra of ek die Jimmy Miller se keersplan met 'n orgel klank kan doen. Wel, kom ons probeer, dalk klink hy sharp. Kom ons try. Kom ons hoor wat gebeur. Daar is die spoed wat ek gaan gebruik om trend. Ek miskien 'n orgel. Daar's Hammond klank dalk, ja. Daai gaan nie werk nie. Ek dink ons moet net lekker. Dankie julle.